leiders belangrik is, is hulle het gepraat oor die droogte, hulle het gepraat oor die misdaad en die moord. Daar is sekere belangrike stappe wat geneem moet word, wat die misdaad en die moord betref. Dit is uiters, uiters belangrik. Ons kan onder geen omstandighede toelaat dat die huidige moord van beide wit en swart boere onder enige omstandighede geduld word. En wat ook baie belangrik is, is dat sekere gesprekke wat plaasvind en ons moet kyk in terme van wat die uiteindelike doelwit daarvan moet wees. En die uiteindelike doelwit moet wees dat beide, al diegene wat stakeholders is in die landbouwbedrijf, moet voel dat hulle toekomst het. En dat het sin maak om te beleid, nie net diegene wat heidiglik op die plaas werkt, maar ook die banken en die financiële instituties moet voel dat hulle geld kan leen en dat die industrie kan ontwikkel.